Baie welkom aan ieder en elkeen van julle in die huis van die Here. Dink ek het julle elkeen ook, daarom al hallo gesê. Dit is lekker om hier so te wees. Amen. Dit is lekker om die Here te dien. Amen. Dit is amazing om elke dag net te ondervind wat die Here vir ons doen. Dit is net lekker. Amen. Ons is die jaar besig, ek gaan dit nog baie sê, met herlewing in ons gemeente, herlewing in elkeen van ons gees, ons as kinders van die Here, elkeen van ons gees, wat ons moet begin besef, is ons moet nader en nader kom aan die Here, en ons moet 'n dieper en 'n ernstiger liefdesverhouding met God ontwikkel, en dit is deel van die herlewingsaksie. Ons gebruik die woord herlewing, want dit beteken ons gees word, binne ons word hy nie net weer gewederbaar nie, maar ons nooi God in om meer en meer deel te word van ons lewens, en hoe meer van sy gees binne in ons tot ontwaking kom, wat ons laat dit toe. God se gees is daar, en ons keer God se gees, of ons laat God se gees toe binne in ons. En dit is deel daarvan, en ek praat met kinders van die Here, en ook, as jy nog nie 'n kind is van God nie, is dit met jy wat nou ook wat ek mee gesels, maar ek verstaan, as jy so kyk, ons is allemaal kinders van die Here, die wat nie is nie, rarig ek bid, uit my hart uit, laat jy as persoon, laat jy jou lewe sal oorgee vir God, en hom sal aanneem, vir Jesus, as jou persoonlijke verlosser en saligmaker. Ons het so 'n reeks goedies wat ek doen, niemand weet rarig wat vooruit, want dit is nie, dit is sê, dit is 'n reeks, alles gaan oor revival, alles gaan oor herlewing, alles gaan oor ons lewens wat ons moet verbeter, en spesifieke goedies, die Here het met my gepraat, daar spesifieke goed wat aangespreek word, en vandag wil ek met u praat, daar is twee goedies, vanoggend praat ek oor noodsaaklikheid, en vanavond wil ek met u praat oor integriteit, so ek sal, dit sal goed wees as u vanavond ook hier so kan wees, om net te luister wat die Here vir ons op sy hart het vir ons. Ek praat oor noodsaaklikheid vanmôre, dit is die tema, noodsaaklikheid, ons kan altyd sê, maar weet jy, dit is noodsaaklik dat ek 'n werk moet hê om finansies te in, om vir myself en my familie en vir my gesin, of net vir myself te kan sorg. Dit is 'n noodsaaklikheid. Daar is 'n noodsaaklikheid, en ek is genoodsaak, of dit is noodsaaklik dat daar, laat ek klere het om aan te trek. Dit is noodsaaklik dat ek voedsel het om te eet, dat ons kos het om te eet, en dat die normale goedjies so, ons sê ook, dit is noodsaaklik dat ons water het, dit is noodsaaklik dat ons elektrisiteit het, nie rarig so noodsaaklik nie, want ons kan daar sonder klaar kom, want ons kan leer ons dit sonder klaar te kom, as dit nie meer daar is. Maar ek praat van noodsaaklikheid vanmôre, ek praat oor die noodsaaklikheid van God in ons lewens, en noodsaaklikheid in sekere, met sekere goedjies wat binne ons lewens veronderstel is om te wees. Dit is waaroor ek vanoggend met u wil gesels. Die definisie volgens die woord wat ek kon kry ten opsigte van noodsaaklikheid is dit wat sekere aksies of gebeure laat voorkom. Die skrif verwys na dit as spesifieke gebeure wat moet plaasvind om God se verlossingsplan te bewerkstellig, en ook aan die gedrag wat gelowiges moet aanneem as gevolg van hulle toewyding aan Jesus Christus. Hallo, het julle? Amen. So met ander woorde, daar is sekere goed wat moet gebeur. Daar is sekere goed wat gaan gebeur om God se verlossingsplan en sy wil op die aarde en in ons lewens te laat gebeur. Maar dan is ook as gevolg van die feit dat ons harte en ons lewens aflê vir God, die Vader, die Seun en die Heilige Gees, is daar sekere goed wat in ons lewens moet wees en in ons lewens moet gebeur. Met ander woorde, daar is 'n noodsaaklikheid in jou lewe om elke dag te verbeter. Met ander woorde, as jy by die 31ste Desember kom, moet jy anders te wees as wat jy die 1ste Januarie was.
Daar moet 'n verandering kom. Die dag toe jy jou hart vir die Here gee en jou lewe aflewer vir hom, is daar 'n noodsaaklikheid dat daar iets moet gebeur binne in jou en iets moet verander, dat jy na 15 of na 20 of na 10 of na 2 maande of na hoeveel jare ook al, dat daar 'n verandering binne in jou moet wees. Dit is noodsaaklik. Want as dit nie gebeur nie, beteken dat jy is op 'n geestelike plateau. Met ander woorde, daar's nie groei. Dan moet jy weet, daar is 'n probleem, daar is 'n fout iewers. 'n Babietjie, hierdie tweeling van Waldo en Chantel, hulle is 'n jaar terug, was hulle baie kleiner as nou. Is dit nie so nie? Hulle was baie kleiner, ja. So, daar is 'n noodsaaklikheid aan hulle dat hulle moet groei. Is dit nie so nie? Kom mense, dit is ons so, dit hulle moet groei. So, as hulle nie groei nie, dan weet ons maar luister, en verder ontwikkel nie, dan is daar iewers 'n probleem. Dan moet die probleem, dan moet daar ons gekyk word na die ding. Maar hulle word so vanaf gegroot, ek dog hulle is al 2. Want jy kan, elke keer as ek foto's van hulle sien, dan lyk hulle net al hoe groter en groter en groter, en dan besef ek net, maar die tyd loop verskriklik, ons word oud, jong. Hulle kinders word groot en ons groot mense word oud. Maar net soos wat hulle groei, en soos wat ons kinders groei, en soos wat ons oud word, en ouer word, so moet ons groei in ons verhouding met die Here. Dit is noodsaaklik. Anders kan ons nie die ewige lewe beerwe nie. Dit is noodsaaklik. Nou kom ek gaan kyk gou by so 'n paar, met net so 'n paar goedjies stil staan. Die noodsaaklikheid van Jesus Christus se dood en opstanding. Lukas 24, ek gaan vir klomp skrif nou weer gee vir hoor. Dit is die noodsaaklikheid daarvan as Lukas 24 vers 25 tot 27. En hy sê, en hy sê vir hulle, Jesus sê vir die mense, hy sê, o onverstandiges, hy sê, julle dink nie vir julle self nie, julle dink, julle is julle gedagtes, julle verstand, kan julle alles uitredeneer, maar Jesus sê, julle is onverstandig, met harte wat traag is om te glo alles wat die profete gespreek het. Amen. Hy sê, Jesus sê vir hulle, julle is onverstandig, want die goed wat die profete gesê, kan julle nie vir julle self verwerk. Julle wil nie daaroor dink nie. Hy sê, moes die Christus nie hierdie dinge lei en in sy heerlikheid ingaan? Dis 'n vraag wat hy vra. Hy sê, en hy het begin van Moses en al die profete af, en vir hulle uitgelê in al die skrifte die dinge wat op hom betrekking het. En die dinge wat hy met hulle bespreek het, is, hy het met hulle bespreek, dat die profete, die land, die wêreld, was in sonde gewees. Sy volk was in sonde gewees. Hulle was gevangene gewees. Hulle is uit die land van slawerny uitgelei. En daar sou die storie begin, daar begin hy dit aan hulle verduidelik. En hy vertel vir hulle presies wat die profete geprofeteer het. Nou die profete het geprofeteer oor wat God vir hulle gesê het om te sê. Maar die mense het dit nog steeds nie verstaan. Want hulle het op alle maniere die goed probeer uitredeneer. Dit is so goed ons vat 'n kind van die Here wat glo aan 'n skepper en aan die skepping teenoor 'n wetenskaplike wat glo aan evolusie leer. Met ander woorde, die Big Bang en alles wat ons het was van 'n enkel sellige organisme, amoeba, het ons nou kom en ons het ontwikkel tot waar ons vandag is en al daai klas van dinge. Hulle probeer dit op 'n manier uitredeneer want hulle sê ons het ons 'n gesonde verstand gekry. Maar daar is sekere dinge wat gebeur as jy byvoorbeeld vir iemand bid wat kanker het en die persoon word genees, kan jy nie gaan uitredeneer hoe dit gebeur het nie. Jy moet net aanvaar dit het gebeur. Ons kan uitredeneer of Jesus werklik vir ons gekom het en dat God werklik hom gegenereer het, want die woord sê hy is gegenereer van die begin af en hy het vir ons kom sterwe.
Hy het opgestaan uit die dode, hy het vir ons die Heilige Gees gegee en het opgevaar na die hemel toe. Ons kan nou probeer uitredeneer wat se type pa die Vader is. Of ons kan net aanvaar wat Johannes 3:16 sê, is dit was noodsaaklik gewees, want hy het vir ons so lief gehad, dat hy sy enigste seun vir ons gegee het. Mense, die goed met die ons handel en ons wandel met God, is nie ding om te gaan sit en uitredeneer. Dis een ding, hoe weet jy, jy is een kind van die Here? Gaan redeneer dit uit en jy gaan sien, jy gaan nergens kom. Maar deur die geloof, aanvaar ons, dat ons een kind van God is. En die geloof, is wat Hebreërs 11 vers 1 vir ons sê. Ons het dit voordat ons het het. Ons het dit voordat ons het het. Die noodsaaklikheid van Jesus Christus se dood en opstanding. Jesus Christus moes vir ons gesterf het. Anders is so ek en jy nie die ewige lewe werf het. Hy moes dit vir ons doen, dit was noodsaaklik. Die noodsaaklikheid van Jesus Christus se gehoorsaamheid. Lukas 4 vers 42 tot 44. Hy sê, toe dit dag geword het, het hy uitgegaan en na 'n verlate plek vertrek en die skare het hom gesoek en by hom gekom en hom teëgehou. Dan hoor hulle het hom gekeer dat hy nie van hulle sou weggaan nie. Hulle wou nog meer van hom gehad het. Dit wat daar wat hy vir hulle gegee het, daarso was vir hulle so fantasties gewees dat hulle meer en meer en meer moes wees. Dis Lukas 24 vers 42 tot 44. Hy sê, maar hy sê vir hulle, hy sê, ek moet aan die ander stede ook die evangelie van die koninkryk van God bring, want daarvoor is ek gestuur. Ek kan nie net hier by julle bly nie, ek het ander werk ook om te doen, ek moet na ander stede, na die ander stad op toe gaan. En hy het verder in die sinagoges in Galilea gepreek. En Jesus was gehoorsaam, want dit was die doel hoekom hy aarde toe gestuur is, om vir ons die evangelie te kom verkondig. Om die woord, die waarheid te laat word. Want die gesproke woord, wat gespreek is, en wat die profete neergeskryf het, die woord moes waar gemaak word. En hy het gekom, en hy is die woord. Johannes 1, 1 Johannes 1, sê vir ons, al twee luisteraars, sê vir ons, hy was van die begin af by God. Hy is die woord wat onder ons geword het. Die woord is die woord wat God gespreek het, die woord wat die profete geskryf het, dit is hy. Die noodsaaklikheid van die gebeure wat tot die eindtyd lei, want dit is nou, dit maak nou dit bietjie deur mekaar, maar ons moet nou verstaan, daar's 'n begin en daar's 'n einde. Hallo? Daar's 'n begin. Gelees Genesis 1 vers 1. In die begin het God die hemel en aarde geskaap. En dan kom ons, dit is die begin, en dan kom ons by die einde is by Openbaring, wat hy vir ons sê, is ons gaan allemaal in Godse heerlikheid wees, en die wat nie daar so is nie, gaan allemaal wat hulle rug op God gedraai het, in die ewige koel van vuur, in die verdoemenis, in die hel gewerp wees. Dit is die einde. Nou ons is nou in die tussentyd, daar is sekere dinge wat gebeur en wat God voorspel het, hy het dit nie voorspel nie, hy weet wat gaan gebeur, maar wat hy vir die profete gesê het, wat het voorspel het en wat tot nou toe nog die hele tyd waar geword het. Een van die beste goed wat gebeur het, is met wat hulle verduidelik het en wat hulle geprofeteer het, daar gaan vir ons 'n verlosser gebore word. En dit is Jesus Christus, Emmanuel, God met ons. En dit is, die aanleiding van dit sê, die noodsaaklikheid van die goed wat gaan lei tot op die eindtyd. Die Satan moet oorwin word, hy sal oorwin, maar ek en jy moet hier die krag van God. Hy sê, onderwerp jou aan God, weerstaan dan die duivel, en hy sal van jou wegvlug. Daar is een noodsaaklikheid, laat ons 'n keuse moet maak, om God aan te neem as in die Seun en die Heilige Gees aan te neem as ons verlosser en ons saligmaker, so dat ek in die ewige lewe kan beërf. Maar met dieselfde asem is daar 'n noodsaaklikheid by dinge wat gebeur in die wêreld, want dit moet tot op 'n einde kom.
tot die einde kom waar God heeltemal die wêreld 'n voetbank vir sy voete maak. En waar hy sy kinders, die kinders van hom, om hulle te vat en in sy teenwoordigheid in te bring. Openbaring 1 vers 2, hy sê, wat getuig het van die woord van God en die getuienis van Jesus Christus, alles wat hy gesien het. Dit is nou wat die wat Openbaring vir ons vertel. Markus 13 vers 7 tot 8 sê ook vir ons, hy sê, maar wanneer jy nou hoor van oorlog en gerugte van oorlog, mense sê, maar het ons vrede en het is al vrede in die wêreld. Het ons vrede in Suid-Afrika. Daar is ons het nie vrede. Maar luister, hy sê, as jy wanneer jy hoor van oorlog en gerugte van oorlog, moet jy nie verskrik word nie. Hy sê, jy moet nie bang word. Hy sê, want dit moet kom. Maar dit is nog nie die einde nie. Want die een nasie sal teen die ander ene opstaan. Die een koninkryk sal teen die ander ene opstaan. En daar sal aardbewings wees op verskillende plekke. Daar sal hongersnoode wees. Daar sal beroeringe wees. Hierdie dinge is 'n begin van die smarte. Ons kan sê, maar luister, ek wil nie hê my kinders moet deel wees van die oorlog nie. Ek sê vir julle, ek wil nie hê my kinders en my kleinkinders moet deel wees van 'n oorlog nie. Maar dit gaan nie maak dat dit nie gaan gebeur nie. Dit gaan nog steeds gebeur. Wanneer gaan dit gebeur? Mense, ons is in 'n geweldige geestelike oorlog gewikkeld nou. Maar daar kom 'n vleeslike oorlog. Daar's nou oorlog oral in die wêreld. Oral in die wêreld. Daar's nou selfs in Suid-Afrika mense, rasse wat teen ander rasse opstaan, mense wat teen ander mense opstaan, mense wat teen ander mense in verskillende stand wat hulle is opstaan, mense wat in verskillende geografiese gebiede is wat teen mekaar opstaan, wat mekaar wil uitmoor en wat dit wel doen. Dis deel daarvan. Dit is dit. Die volgende ding wat ek oor praat is die noodsaaklikheid van die wet. Wat is die wet? Kom ons gaan kyk gou op by Galasiërs 5 vers 3. Hy sê, en ek betuig dit aan elke mens wat hom laat besny dat hy onder verpligting is om die wet te onderhou. Nou kom ek verduidelik dit gou. Dit is Galasiërs 5 vers 3. Kom ek verduidelik dit gou daarso. Paulus het gegaan en hy het tussen die heidene, hy het by die heidene gaan evangeliseer en die vir Jesus gaan verkondig. Petrus hulle en Jakobus en daai manne het gekom en na die tyd het hulle agter Paulus aangegaan en hy het vir hulle gesê, hy het vir die mense gaan sê, luister hierso, julle is nie heeltemal gered hier, daar is nog 'n ding wat gedoen moet word en julle moet julle, een van die goedes, julle moet julle besny. En wat hulle ook gedoen het, daar was gewees dat hulle moet sekere reinigingsrituele moet hulle nakom. Dan oor hulle hande 7 keer was en hulle mag nie dit eet nie en hulle mag nie dit doen nie en hulle mag nie sis en hulle mag nie so doen. Maar daar was 'n vryheid gewees wat God gegee het ten opsigte van die kinders van die Here. Ek praat van wedergebore kinders van die Here wat hy vir hulle gegee het. Ons het nie nodig om ons te laat besny. Ons het nie nodig om sekere goed nie te eet. Ons het dit nie nodig. Daar's sekere goed byvoorbeeld soos bloed. Bloed sê die Here, hy sê mag dit nie eet of jy mag dit nie drink nie want dit is die lewe. Dit is die siel, dit is die lewe van die dit is lewe van die dier of die persoon. Dit is wat dit is. Maar nou sê Paulus, hy sê daarso, ja, die wet is daar. Hy sê maar nou moet jy onthou, as jy onder daai wet van die Ou Testament wil wees, dan gaan jy daar bly. Want dan is jy nie vrygemaak in Jesus Christus. Dan gaan jy sekere dinge, en jy kan ook nie net sekere dinge van die wet onderhou en ander dinge nie. Met ander woorde, daarom as jy die wet wil onderhou, dan gaan jy so moet onderhou soos wat die Israeliete gedoen het in Ou Testament, dan gaan jy Jesus Christus moet verwerp. Want dan moet jy nog steeds offers gaan bring. Want dit is nog steeds deel van die wet. En wat Paulus hierso sê vir die Galasiërs, wat hy sê is as jy onder die wet wil wees, weet net verseker, dan gaan jy onder die wet geoordeel word. Want niemand kan daai wet van die Ou Testament 100% navolg. Hulle kan probeer, maar hulle het dit nie reg gekry. Nou word Jesus Christus vir ons gestuur en hy kom en hy vervul die wet. Met ander woorde, hy het nie die wet tot niet gemaak, hy het die wet ook vervul. Want nou sê hy sê die grootste gebod
Die grootste gebod is om die Here jou God lief te hê met alles wat binne jou is. Jou mag, jou krag, jou verstand met elke greintjie wesel binne jou. Moet jy die Here God jou, moet jy die Here jou God lief hê. Hy sê dan die tweede een wat die tweede een wat gelyk is met die eerste een is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En dan daardie wet hang al die profete. Met ander woorde, alles wat gesê is in die Ou Testament is daarin vasgevang. Met ander woorde, as jy naaste lief hê soos jouself, dan sal jy nie van hom wil steel nie, jy sal nie sy goed begeer nie, jy sal nie wil moord pleeg nie, al daai dinge, jy sal daai goedjies nie wil doen nie, jy gaan nie wil skade doen. Dit is hoe dit werk. Kom ons gaan kyk op Hebreërs 9 vers 22 tot 23. Hy sê, byna alles word met bloed gereinig volgens die wet. En sonder bloedvergieting vind daar geen vergifnis plaas. Ons weet dit, hè? Dis hoekom ons vergifnis kan ontvang, want Jesus Christus was die perfekte offer gewees en sy bloed het gevloei vir ons, sodat ons verlos kan wees. Hy sê, dit was dus nodig dat die afbeeldinge van die dinge in die hemel deur hierdie offers gereinig moet word. Maar die hemelse dinge self deur beter offers as hierdie. Wat was die beter offer? Dit was Jesus Christus. Nou het ons gepraat oor die noodsaaklikheid van die dinge wat gebeur in met wat God vir ons toegepas het, die noodsaaklikheid van Jesus, die noodsaaklikheid van dinge wat moet gebeur, die noodsaaklikheid van 'n begin, die noodsaaklikheid van 'n einde. Nou kom ons met die noodsaaklikheid in die lewe van 'n kind van die Here. Ons begin met die noodsaaklikheid van wedergeboorte en die noodsaaklikheid van bekering. Onthou, wedergeboorte vind plaas een keer, en dis as jou gees gewederbaar word, as jy jou hele lewe aflê vir God en jy word deel van God se gees. Dit is soos Jesus en Nikodemus verduidelik het. Nou word ons deel van God se gees. Maar dan is daar nog iets wat moet gebeur. Dit is wedergeboorte. Dan is daar 'n ding wat daagliks moet gebeur. En dit is om tot bekering te kom. Bekering en wedergeboorte is nie dieselfde. Bekering is die Heilige Gees kom en hy maak jou attent op sonde. Jy kry 'n skerp besef hierso dat jy verkeerd is. Jy's op pad hierso so en jy gaan as jy sonde doen jy dit sonder die Here. So dan kom jy in die Heilige Gees prompt jou en hy sê vir jou, hy waarsku jou, luister, dit wat jy doen is verkeerd. Jy kom tot op daai punt en jy besef, jy kom tot 'n sonde besef en jy bely daai sonde, jy draai jou rug op dit en jy stap met Jesus aan jou sy, stap jy die pad verder vorentoe. Met ander woorde, jy het jou rug op daai spesifieke sonde gedraai. Nou dit beteken, dit is bekering. Elke dag het ons nodig om sondebelydenis te doen en ons moet onsself bekeer van ons verkeerde bekeer. En ons moet terugkeer op die pad wat die Here vir ons wys en waar wat hy vir ons uitgesit het. Johannes 3 vers 5 tot 7 sê, hy sê, Jesus antwoord, hy sê, voorwaar, hierso het hy met Nikodemus gepraat. Hy sê, ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy die koninkryk van God nie ingaan nie. So dis noodsaaklik dat ons tot wedergeboorte kom. Hy sê, wat uit die vlees gebore is, is uit vlees, maar wat uit die gees gebore is, is gees. Moenie jou verwonder dat ek vir jou gesê, jy moet wedergebore word. Die volgende ding in ons as kinders van die Here se lewe wat noodsaaklik is, daar's 'n noodsaaklikheid van goddelike gedrag. Dit is noodsaaklik dat jy Jesus uitleef, anders draai jy nie Jesus uit nie, dan draai jy die duiwel uit. Jy dra jou bose kant, die vleeskant draai jy aan die mense uit. Dan kan die mense kom en sê, maar as hy sê of as sy sê, ek is 'n kind van die Here, wil ek nie 'n kind van die Here wees nie, want ek wil nie daai God dien wat hy of wat sy dien nie. Want ons gee die mense om ons as kinders van die Here, ek en jy met ons daaglikse maniere, gee ons die mense wat om ons is die mag om God te kan laster. Want jy tree Gods lasterlik op.
Dis moet daar se noodsaaklikheid dat ons dat ons 'n goddelike lewe moet lei en 'n goddelike gedrag moet uitleef. 1 Johannes 2 vers 6 sê hy sê dat hy in hom bly. Hy wat sê dat hy in hom bly, met ander woorde die persoon wat sê dat hy in Christus bly, behoort self ook te wandel soos wat Christus gewandel het. Ons kyk wat sê Titus 2 vers 11 tot 14. Hy sê, want die reddende genade van God het aan alle mense verskyn. En leer ons om die goddeloosheid en die wêreldse begeerlikhede te verloon. Om het weg te gee, ons had het, ons wil niks daarmee te doen het nie. Ons moet ingetoe wees en regverdig wees en vroom wees in die teenwoordigheid van die wêreld. En ons moet so leef, dat die wêreld kan sien. Voordat ons nog praat, hoe die wêreld kan sien, ons is 'n kind van die Here. Terwyl ons die salige hoop en die verskyning van die heerlikheid verwag van die grootte God en ons verlosser, Jesus Christus, wat homself vir ons gegee het om ons te verlos van alle ongeregtigheid en vir homself 'n volk as sy eiendom te reinig. Ywerig in goeie werke. Ons moet ywerig wees om goeie werke te doen. Ons moet ywerig wees om goddelike gedrag uit te leef. Dit is noodsaaklik vir my en jou se toekomstige lewe, die ewige lewe. Dit is 'n noodsaaklikheid daarvan. Romeine 15 vers 1 tot 2, of ek gaan nou net ja, 1, ek gaan nou net vers 2 lees. Hy sê wat elkeen van ons moet die naaste behaag met die oog op wat goed is tot stigting. Nou julle nou gesê nou sê die tweede gebod wat gelyk is aan eerste, jy is jy moet die naaste lief hê soos jouself. As jou naaste lief is soos jouself, jy gaan die persoon nog steeds gaan vermaan, maar jy kan dit nog steeds in liefde doen. Jy het nie nodig om te gaan probeer verwerg of om een vuist op te gee, of een klap te gee. Ons kan tot Timoteus 4 vers 1 tot 5 sê ons moet ons kan vermaan en ons kan bestraf. Dit is 'n sterk woord, die woord bestraf. Dit is 'n baie sterk woord. Maar dit is nie noodwendig wat dit beteken om iemand sleg te gaan sê. Hy sê in alle langmoedig en met liefde. Want as God se liefde binne ons is, dan gaan ons dit kan doen met liefde. Kom ons kyk net gou so 'n bietjie met dat iemand se lewe, nou ek het nou Paulus gekies hierso. Noodsaaklikhede in die lewe van Paulus. Dit was noodsaaklik of die noodsaaklikheid van Paulus roeping. Hy sê, maar die Here sê vir hom, gaan, want in Handelinge 9 vers 15 tot 16, gaan, want hy is vir my uitverkore werktuig om my naam te dra voor nasies en konings en die kinders van Israel, want ek sal hom toon hoeveel hy vir my naam moet ly. Sê vir my mense, enige plek in die woord, staan het daar so, laat ons net, maar daar net vir ons maanskyn en roos sal wees en 'n gladde pad sal wees op pad jou motto. Daar is nergens staan daar so. Daar staan nie so nie. Inteendeel is Jesus waarskie vir ons en God waarskie ons deur en deur en deur. Hy sê pas op. Wees versigtig. Hy sê hy sê die sonde lê en wag en roep. Hy sê sonde lê en wag is voor die deur vir jou. Hy sê jy moet versigtig wees. Hy sê wat julle vyand die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en kyk wie wag wie hy kan verslind. Hy sê jy moet versigtig wees want weet as die wêreld my vervloek het, hoeveel te meer gaan hy jou vervloek. As die wêreld my vervolg het, hoeveel te meer gaan hy jou nie vervolg as my kind. Ja, dit gaan gebeur. Paulus, daar was 'n noodsaaklikheid van Paulus se ondervinding op die Damaskuspad dat hy moes daai ondervinding gekry het van Jesus af sodat hy tussen die heidene kan gaan verkondig die weg, die waarheid en die lewe. Dit was noodsaaklik geweest wat God vir hom gebruik het. Want die noodsaaklikheid van Paulus se predike van die evangelie en weer Handelinge 27 vers 21 tot 25 gesê, hy sê en nadat hulle lank sonder ete was, het Paulus in hulle middag opgestaan gesê, manne, julle moes na my geluister het en nie dat Krete afgevaar het nie, so en julle so hier die ramp en die skade bespaar het. Maar nou vermaan ek julle,
om moed te hou. Hy verluister, hy sê hy vermaan hulle om moed te hou. In ander woorde, daar is ons wees om vleesbevangings te doen, hulle is wees om moedeloos te word. Dit is op die skip wat hulle was. Hy sê, want daar sal ongenaamd geen verlies van lewe onder hulle wees, maar alleen van die skip. Nou dit is die ding wat hy nou vir hulle gesê het, en ons kan ook nou onthou toe hy nou op die eiland, op die eiland uitgespoel is, toe die mense om hom gesit het, van die boorlinge daar so, die ouwens wat nou saam met hom op die skip was, allemaal was daar op die eiland gewees, en hy het stomp gevat, en hy het op die vier gegooi, en daar so, daar by die stomp uit het een slang gekom, en op sy hand gepik, en allemaal het gesit en gewaag, en gesê, ja, die keers het hulle gesê, ja, hy is eindelijk vervloek, want hy kom nou net, hy het nou net een skibreek oorleef, en nou pik een slang, so hy is verdoemd, hy is in die helheid so beklaag, en na rik het hulle sien, die slang sy gif doen om niks die, want die mense wat daar so bly, ken die slang, en hulle het geweet, hy skip daar, anders sal nie gesê, ons wacht dat hy moet doodgaan, want die woord sê, hulle het gesit en kyk, wat hy nou gaan sterf, toe dit nou voorbij is, toe sê hulle ook, maar nou is het iets anders, en dan moet hy ons nou een God kies, want dit kan ons nie wees, dit is ons natuurlijk, as die slang nie pik, moet die dood, maar hulle het vergeet van die ding, en die van die boordeling het nie geweet van dit, die ding van Jesus Christus, hulle het nie geweet van die kracht geraas was, en Paulus het gekom en het vir hulle gewys, dit is die God wat ek dien, dit is die God wat ek dien, nou, as ons in die woord van die Here lees, hy gaan afsluit met hierdie, met hierdie ding, met die paradox, paradox is sogenaamde teenstrijdighede van noodsaaklikheid. Met ander woorde, dit beteken, want ek gaan nou een voorbeeld gee, dit beteken, is jy moet oorlog toe gaan om vrede te hê. Verstaan julle wat ek sê? So dit is een paradox, dit is een sogenaamde teenstrijdigheid. Hoe moet ek gaan oorlog maak om vrede te hê? Hoe moet ek gaan mense gaan doodmaak om vrede te hê? Maar ons weet, dit is een werklikheid. Amen. Om vrede te hê is almal wat te eer, goed wat jy moet doen. Romeine, vryheid is, kom ons sê, vryheid is so saaklik. Hy sê, Romeine 6:18, hy sê, ons is vrygemaak van sonde. Maar nadat ons vrygemaak het van sonde, het ons weer diensbaar geword aan die geregtigheid. Hoor julle nou die kruks, die omdraai, ons is vrygemaak van die sonde af, met ander woorde, daar is vryheid, ons het nou vrygekom, maar ons het nou in tussentijd het ons diensbaar geword in Christus, vir die geregtigheid. Maar het nou al verskil met die ding is, ons was een slaaf gewees van die sonde, maar nou is ons een dienaar en een dienares van God. Filemon 14 sê, maar sonder jou goedkeuring wou ek niks doen nie. Hoor nou wat hy sê, so dat jou goedheid nie uit dwang moet wees nie, maar uit vrye keuse. So, hy sê nou hierso, is ek moes eers jou toestemming kry, jy moet vir jou seën gee, so dat die goedheid wat jy doen nie, dat dit nou gebeur, omdat jy die goedheid nou moet doen nie, want jy is in die hoek gedryf, maar dat jy dit sal doen met vrede binnen jou hart. Kom ons kyk na die verantwoordelikheid van of die verantwoordelikheid en noodsaaklikheid, Matteus 18 vers 7, hy sê, wee die wereld, weens die struikelblokke, want dit is noodsaaklik, dat daar struikelblokke kom. Hoekom is dit noodsaaklik, dat daar struikelblokke oor ons pad kom? Want ons groei dan in God, ons groei in ons karakter, ons groei in ons verhouding met die Here. Maar hoor nie wat sê, hy sê, maar weet die mens, dier wie strykblok. Dit is nou nog een story. Lukas 22:22 sê, die seun van die mens gaan wel heen, volgens wat bepaal is. Dit is bepaal, luister nou hierso, dit is bepaal, dat Jesus Christus moet sterf. Maar luister wat sê, hy sê, maar wie daar die man, dier wie hy verraai is. Hele kruks van die ding is, ons moet besef, daar is een noodsaaklikheid vir my en jou as een kind van die Here. Jesus het klaargekom
om ons te kom verlos. Ek en jy moet die werk doen. Ons moet sorg dat ons tot wederkom word. Ons moet sorg dat ons goddelike gedrag uitleef elke oomblik van die dag. En as jy sukkel om dit te doen, gaan lees jou Bybel van die swaar en dan gaan kyk jy en bestudeer wat Jesus doen, is dit precies wat ons moet doen. En my eindroep vandag aan julle is, daar die noodsaaklikheid wat ons as kinders van die Here moet doen, gaan eien dit toe, gaan vat dit, en maak dit deel van jou, dat jy werkelijkbaar kan groei, groei en kan groei in die naam van Jesus. Vader Heere, dank u vir die woord wat hy gegaan het, ons loof en ons prijs die wonderlijke naam. Heere, hy is ons koning, ons skepper, ons vader, ons Heere, hy is die ene Heere wat verandering binnen ons hart en op plaas van Heere, hy is die ene Heere wat die binnen ons kon begin werk, Heere, wat ons gedagtes kan verander as ons gedagtes ondergeskik aan die wil stel. Heer, ons loof en ons prijs die naam vir hierdie woord wat uitgegaan het. Ons vraag Vader dat u dit deel sal maak vir ons en dat die Heilige Gees ons aan herinner dag na die oomblik van die dag in die naam van Jesus. Dankie.